Sielskoffie uit die hart. In hierdie lewe sal daar vir ons altyd 'n stryd wees tussen goed en sleg. Dit is veral iets waarmee ek die afgelope 6 maande mee hard kennis gemaak het. Aan die een kant was die voorbereiding om afskeid te neem van my geliefde mamma. En aan die ander kant die verwelkoming van ons eerste kleinkind wat op pad is. Wanneer ek aan mamma dink en by haar was, het die seer oorgeneem. En in tye wanneer ons sussie in ons dogter se maagie sien groei, is die opgewondenheid van hierdie wonderwerk so oorweldigend. Dis soos 'n toutrek kompetisie wat net nooit wou einde kry nie. Emosioneel het ek menigmaal gevoel asof alles net te veel word, want daar is geen ewewig tussen die twee uitmergelende ervarings nie. Hoe nader dit gekom het aan die afskeid neem en geboorte van 'n nuwe lewetjie, hoe meer intens was my emosies. 'n Warboel toutrek intense belewennisse wat my keel laat toetrek het. En verlede week toe gebeur dit. Jesus kom haal mamma voor sussie se geboorte. Mamma wou haar so graag nog ontmoet. Die hartseer neem oor in die oomblik wat ek finaal hier moet goodbye sê aan mamma se lewelose lyfie. Maar die vrede wat rondom haar was in haar laaste dae is verblydend en maak dit op 'n manier makliker. Sy is nou by Jesus en in my hart glo ek dat sy haar agterkleinddogter in die hemel kon ontmoet voor sy vir ons gebore word. Ek besef ook dat daar gedurende haar siekte soveel genade was en soveel ander was wat vir my en haar en die familie gebid het. Ek kon letterlik voel hoe God my optel en met tye dra, styf vashou en vertroos soos net hy kan. Want dit is basies onmoontlik dat ek self deur hierdie emosionele proses sou kon staande bly. Die Gees kom lê soveel woord in my binneste wat my in hierdie tyd versterk, want dit is die volle waarheid uit God se mond. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek sal jou nooit verlaat nie, my kind. God is 'n God van liefde en omgee. Ons is tot alles in staat deur hom wat ons krag gee. Dit was maar van die teksverse waarin ek kan vashou. Hierdie komende week maak ons reg om ons kleinkind in die wêreld te verwelkom en ons weet dat sy soveel seën in ons lewens gaan bring. 'n Nuwe lewe, 'n nuwe ervaring uit Jesus se hand. 'n Wonderwerkie gestuur uit die hemel, daar waar mamma nou is en daar waar sy saam met die engele die Here elke oomblik kan loof en prys. En Job se woord kom by my op. Die Here gee en die Here neem. Dis wat ek nou ervaar. God se goedheid. Want al is ek nou hartseer, kom verander hy dit in vreugde met die koms van 'n nuwe lewe, ons kleindogter. God verander altyd alles wat sleg is in goed, omdat hy ons so liefhet. En daarom kan ek vandag sê, liefste mamma, ek sal jou altyd lief hê en dra in my hart. Ek weet jy is by Jesus en dit maak die seer ligter en my dankbaarheid meer. Omdat jou liefde en menswees ook in my is, het ek net soveel meer om te gee vir hierdie besonderse klein wonderwerkie wat op pad is. Vol van mamma en Jesus se soene direk uit die hemel. Dankie Jesus dat sy my mamma was. Tot ons mekaar weer sien. Ek is baie lief vir jou.